Welkom by hierdie week se Kaap vol Hoop en ons is in Oudtshoorn by die Klein Karoo Kunstefees. 30ste jaar wat die Klein Karoo Kunstefees plaasvind. Dit is absoluut 'n voorreg om hier te wees. Hier is ons kunste, hier is ons kos, hier is klanke, is interessant, is mooi. Hier is verhoog. Dit is alles gebeur hierso. Ek is hier in Baron van Reedestraat en dit is in die hartjie van Oudtshoorn en die mense begin hier rondom ons lekker rondbeweeg. En so kuier saam met ons in hierdie program en ons gaan lekker gesels met alles wat hier gebeur by die 2026 Klein Karoo Kunstefees. Ja, die Klein Karoo Kunstefees bied elke jaar 'n groot verskeidenheid vir besoekers en in hierdie week se program gesels ons met bekende RSG-aanbieder Eloise Cupido. En dan ontmoet ons ook die talentvolle sangeres van die Kaap, Luna Page, en ook proe ons van die beste wyne van die Klein Karoo saam met Helet Viljoen van De Kraans Wyne. En Bets Pienaar van die Spoorlyn Craft Spirits stel ons voor aan hul topklas whisky en brandewyn. Ons ontmoet ook die bekende sanger Matthys Roots en hy stel voor met watter liedjie van hom ons die program kan afsluit. Maar eerstens ontmoet ek RSG-aanbieder Eloise Cupido. KAKNK en KAKNK het 'n klomp komponente en radio is so lekker medium. Eloise Cupido, voorreg om met jou te gesels. Jy is 'n bekende stem vir my op die radio. Nou kan ons sommer so lekker saam gesels. Eintlik maar net mens, net mens. Net mense. Intussen daai oggende op RSG, mens kan natuurlik aanlyn in Namibië ook kry. Intussen van 9 tot 12. Ja. Lekker om die mense in die oë te kyk nie, want 'n radio kan partykeer jy praat, maar jy het nou altyd maar die mikrofoon hier voor jou. Nou sien julle. Weet jy, ek dink dis die ding wat my so klein bietjie getref het vandag, want ons kan soms op die SMS-lyn kry ons boodskappe en soms kry ons ook e-posse waar mense vir ons terugvoer gee. Baie van die terugvoer is nog ons redelik negatief. Jy weet, iemand wat kla oor ons kan julle nie hoor nie, of jy het 'n verkeerde woord gesê, of daai uitspraak was nou nie standaard Afrikaans nie, of wat ook al. So jy hoor sulke goed gereeld. Of as jy nou 'n verkeerde verduideliking gee, so iemand nou baie vinnig vir jou oor die vingers tik en sê, nee dame, jy sit nou die pot mis. En ek dink wat vir my hier by die fees so lekker was, is ek dink baie luisteraars en selfs TV-kykers dink dat wanneer hulle na ons toe loop, dat ons amper verontrief raak deur hulle wat ons stop. En ek wil sommer nou net weer sê, ek kan nie namens my kollegas praat nie, ek kan nie namens myself praat, maar dis die lekkerste lekker om jou te ontmoet en in die oë te kan kyk. En weet jy wat het vir my hierdie week uitgestaan? Is die hoeveelheid mense wat met oop harte na ons toe geloop het of na my toe geloop het en vir my gesê het, jy maak 'n verskil, dis lekker om elke oggend na jou te luister. Hier is wat jy vir my bied, hier is wat jy vir my gee. Ek kan nie wag nie. En dan dink jy net by jouself, want ons weet natuurlik as ons 'n program aan mekaar sit, ons hoop daar's 'n ontvanger, jy weet, 'n ontvanklike ontvanger. Ons hoor nie baie van hulle nie, want hulle luister maar net lekker saam en hulle geniet hulle self, maar nou hier by hierdie fees het soveel mense uit hulle pad uit gegaan om na mense te loop en vir jou in jou gesig erkenning te gee vir jou menswees. En ek dink wat vir my opgeval het is ook, ons het 'n begeerte wat ons probeer doen. Die atmosfeer wat ons probeer skep met die program, en namens die hele intussenspan wil ek vir elkeen dankie sê, want ons het gehoor dat wat ons beplan, wat ons beoog, wat in ons harte lê, om te bied en oor te dra, dit land. Dit kom oor, en daarvoor, hoor jy, ek het nou sommer nuwe vuur, ek wil nou sommer net terug Johannesburg om nog verder te gaan woeker. Absoluut. En jy's ook 'n Kaap, jy het diep Kaapse spore wat jou Klein Karoo fondamente, spore, klein meneer. Karoo spore. En ek wil so by die tale draai maak en lekker musiek ook op die verhoog gehad, dat mense tot stilstand sing. Afrikaans is ook 100 jaar wat 'n amptelike taal was. Hy is natuurlik vroeër was daar al 'n bietjie gepraat, baie gepraat. Afrikaans, KAKNK, 30 jaar oud. Dis lekker. Die taal is lewendig en reg. Weet jy, 100 jaar van Afrikaans as amptelike taal, die feit dat ons by hierdie fees kan wees, 30 jaar van sy viering, dis nou nie die amptelike, hy is bietjie langer voor 30 jaar alreeds bestaan, maar ek dink, wat ook vir my interessant is, my kind is so mengelmoes, hy praat Engels en Afrikaans, so hier is 'n bietjie vir alles en almal. So die hele ding wat hulle begin het om dit vir almal te maak, is definitief so. Natuurlik is die hoof fokus Afrikaans. Ons het in Afrikaans uitgesaai. Ons het probeer om Afrikaanse kunstenaars hier ook op ons verhoog te hê by die RSG en die ATKV Kuierkol, en ek dink wat vir my wonderlik is, selfs van die produksies wat ek gaan kyk het, is Afrikaans die hooftoon en dan kom maar ander klanke en musiek en so. En ek dink dit is wat Afrikaans in my is, as iemand wat dit van geboorte af al die pad uit Bontetjie uitpraat. Ek sê altyd op die radio, natuurlik het ek uitsending, taal wat ek gebruik of professionele taal. As ek moes praat soos daar As ek deur die Kogmanskloof moet ry, nee, Oh, yes, like dan ja. slaat daar 'n brei in wat skrik vir niks. So ek dink baie mense sê ook altyd, "O, maar jy het jou wortels vergeet." Dan gaan ek, daar is geen manier nie. Mens kan nie van hy goed weggee, want dit is in my selle ingedruk. Ek het dit met moedersmelk ingekry en die grootste voorreg is om in die taal van my hart te kan werk ook. So meeste mense wat my ken, ken my maar van Afrikaanse media af en nou is ek op die grootste nasionale radiostasie wat julle ook in Namibië kan hoor, wat heerlik is om te weet hoe wyd haar vlerke sprei, en dis die ding van Afrikaans ook, omdat daar so baie van ons reg oor die wêreld is. Ek dink nie ooit die taal gaan uitsterf nie. Ek dink wat gaan gebeur is, so met enige taal, en onthou, Afrikaans is een van die jongste tale wat in wetenskap uitgedruk kan word, in wiskunde en in al daai velde ook. So ons moenie. Iemand het eendag vir my gesê, Jolyn Phillips het met haar gesels in Sterskieters. Toe sê sy ons moenie so gou bekommerd raak oor die verganklikheid van Afrikaans. Ja, dis maar so, ja. Afrikaans is maar nou nog 'n peuter. Jy weet, daar's nog soveel jare wat ons kan bou, kan skaaf. Die identiteit is, daar is 'n struktuur, maar sy is ook vloeibaar en vloeibaar met die mense wat daar praat, en deesdae kry ons al hoe meer erkenning dat hoe ons groot geword het om dit te praat, nie meer net 'n ver langs 'n dialek is nie, maar erkende vorm daarvan. Mense in die Noord-Kaap loop sit daar. Ja, loop Jy sit weet, daar, ja. Daai tipe uitdrukkings, mense is geneig om te gaan, "Ag ja, maar dis streekstaal. Jy kan nie dit op die nasionale stasie." Dan gaan ek, sê nou dan vir my, waar gaan iemand van Namibië hulle Afrikaans hoor as dit nie hier is nie? Waar gaan Kuruman hulle Afrikaans hoor as dit nie hier op RSG is nie? Die TV weet nie daarvan nie. Ander plekke. Ons weet daarvan, so ons gaan seker maak dat daar vir ons almal 'n plekkie uitgekerf kan word en dat ons almal kan veilig voel en tuis. Dis die groot ding wat ons by RSG probeer doen. Almal is tuis. Ja, absoluut. Dis tuis is die werkwoord in aksie en mens sien dit, ek het tuis gevoel op julle verhoog. Ek voel tuis as ek jou luister op die radio in die oggende. So dit is dis lekker en onthou, almal wat nou kyk, gaan aanlyn, is RSG natuurlik maklik om te vind. En as jy in Suid-Afrika rondry, tussen 100 en 104. Inderdaad, afhangend van waar jy ry. Maar so 'n bietjie soek, want soms deel ander mense ons frekwensies. Ek is nie vir hulle vies nie. Almal wil mos hulle sterretjie hak aan 'n groter ster. Ek is nie kwaad nie, maar ek dink 'n mens moet net, ons sê ook gereeld vir mense, jy luister nou na RSG of jy wil ietsie hoor wat gaan aandui dat jy op die regte plek is, as dit is na ons, na wie jy soek. Absoluut. Ek het self my kindertyd in Springbokke draai gemaak en ek ken daai woorde en ek weet ons altyd dan in die Springbok sê hulle altyd, dis nou 'n kerelmens. So jy's 'n kerelmens. Ek vat dit, baie dankie. Dankie vir jou tyd. Dankie. Ja, lekker om Eloise Cupido se radiostories te kan hoor, en een van haar gaste by vanjaar se RSG kuierkol is die Kaapse sangeres Luna Page en ons kon haar ook ontmoet. KAKNK by die Kunstefees, en Kunstefees is musiek en 'n klomp dinge wat ons vir ons baie spesiaal is. Luna Page, lekker om met jou te gesels. Baie lekker. Goed om julle te ontmoet. Ja, dis heerlik. Lekker bewolk in Oudtshoorn vanoggend. En Dank Vader. dit is lekker. Maar dit is so lekker om hier te wees en ek het nou jou musiek so geluister. Jy was nou op die RSG se kuierstoep gewees, op die kuierplek, saam met Eloise, Eloise, ja, Eloise Eloise Cupido. Cupido. En so lekker om jou storie te hoor en jou musiek te hoor, maar musiek hardloop in deur die are, is diep in die hart. Ja, is maar ek dink baie keer aan Valiant Swart se song, Die Vloek van die Gitaar. Dis aan die een kant die grootste seëning en aan die ander kant is dit partykeer 'n vloek, jy weet, want jy kan hom nie laat gaan nie. Absoluut, hy kom so terug, Hy ja. kom terug, ja. Maar jy het nou, dis lekker, maar jy het nou deur woorde en musiek en dis so mooi en ek sit en luister daai liedjie en luister wat jy sê. Miskien kan ons gou so 'n stukkie, ons speel so 'n stukkie in, luister gou hierso. Ek het dit sommer so afgeneem met die foon, Luna. Luister gou net hierso, hoe mooi praat hierdie liedjie diep met 'n mens. Was jy anoniem, jy was kundig, maar stadig, jy kon amper alles doen, maar nou op die kruispunt voel jy so benoud, want wat maak mens met tyd, net so buite bereik. Eers is het rustyd en dan tyd vir herhaal. Eers is het rustyd, kom tot verhaal. Ah, dis aan kragvol. Dis so lekker. Jy sing diep in my hart ingesing, maar almal rondom my ook. En hulle sit met hulle oë so toe. Ek het lekker Wonderlik. gepraat. Dis lekker. Waar kom die liedjie vandaan en sommer die agtergrond? Ja, dit het baie gegaan oor die noodsaaklikheid van rustyd en hoe min ons as mense in hierdie vinnige samelewing van ons eintlik Ordentlik tyd skeduleer om af te skakel en waarin ons nie onsself, ons aandag aflei met televisie en stories en tuinwerk en huiswerk, maar regtig onsself toelaat om niks te doen en kop skoon te maak. Ja, so dit was vir my 'n lewensles wat ek myself moes leer. Weet, voor jy iets weer opnuut kan begin, moet jy eers bietjie stil staan. Absoluut. Net so laastens of so tussendeur van ons gesels, dit is lekker by KAKNK, nee, voorreg om hier te kan wees ook, nee. Dit is lekker vir kunstenaar en sommer ook vir die rondkyk, en vind jy ook dat jy jouself dan ook 'n bietjie tyd gun om te sê, kom ek geniet ook KAKNK? Ja, jy probeer, né, want jy het altyd hierdie shows en dan het jy onderhoude en jy het allerlei goed en dan so al hierdie ander shows wat jy so graag wil gaan kyk. So ek het so itinerary wat ek uitgewerk het. Ek gaan nou vandag twee shows kyk. Lekker, lekker. Maar dan, jy weet, jy raak moeg en dan dink jy, ag nee, eintlik wil ek nou net eet, wyn drink en slaap. Ja, daai volgorde. So dit is nogals intens as jy hier speel om dit ten volle te beleef, want jy sien die program is so dik. Ja, dit is 'n dik boekie. Ja, ek wil al die kuns gaan kyk en ek kan nie by alles uitkom nie. Maar dit is 'n great plek, die atmosfeer Ja, dit is is. wonderlik. Ja. Dis uniek, is 'n voorreg en jy moet eintlik jou eie liedjie gaan luister, dan kan jy daai wyn en kos en dan daai slaap daarna. So lekker om jou te kan praat. Ons kan lank praat oor die Kaap en alles. Miskien so ter afsluiting. Die program is Kaap vol hoop en ons is altyd geïnspireer deur die naam Die Kaap gee hoop, en ons hou mos, weet ons waar kom die hoop in die Kaap ook vandaan, maar so 'n bietjie 'n dieper vraag dalk jou kant, hoop so tussenin ook. Alles wat ons ook nou oor gepraat het. Daar is nog hoop, nê. Nee. Weet jy, ek het agtergekom dat deesdae voel dit vir my dis my plig as 'n musikant en as 'n liedjieskrywer om hoop, om al my shows en al my liedjies te lys met hoop. Dit van die lewe is op die oomblik, veral as jy in jou selfoon ingesuig word, is vieslik. En soveel negativiteit en soveel keyboard warriors en mense wat uit hulle beurt uit en oningelig praat. So partykeer voel ek net, kan ons net onthou wat op straat aangaan? Kan ons onthou van die lekker mense wat by ons verbyloop en wat jou in die oë kyk en gaan, "Yes, ja, hoe gaan dit?" Ek dink ons het nodig om net weer dit te doen, weet, op straat te leef eerder as daar binne. Ja, ek stem saam. Dis 'n groot les vir ons almal, 'n groot les vir my. Jy het my nou geïnspireer vanoggend hier, eerstens met jou sang en sommer net met die lewe, en dankie daarvoor. So tussen jou liedjies, en ek is nou ook herinner, ek gaan eers hier so teen son onder. Hier's nou nie 'n see nie. Maar ek gaan nou 'n wyntjie en 'n lekker kos gaan eet, dan klaar. Wat anders is ons hier voor, né? Dankie. Bietjie kultuur en kos. Maar nee, dankie vir jou tyd. Baie dankie. Ja, Luna Page is baie talentvol en lekker om ook haar sangstories te hoor. Van na die lekker musiekkuier het ons ook 'n bietjie rondgestap by stalletjies en tyd om ook wyn te proe saam met Alet Viljoen van De Kraans Wyne. Ons is by KAKNK. As mens by KAKNK is, dan moet jy ook 'n wyntjie drink, want mens raak dors. Absoluut. Dit lekker om met jou te kan gesels. Dis 'n voorreg. Ons het deur julle dorp gery op pad hiernatoe. Toe dink ek, maar julle wyn moet dan seker lekker smaak. Nou kan ek dit proe. Nou kan jy proe. Kom ek gee vir jou 'n lekker vogelwyn, 'n splinternuut. Ons het dit nou net gelons. Is 100% sparkling Chenin Blanc. Okay, so hy is nog net wat jy Nou begin het. net begin. So ek gaan vir jou 'n bietjie daarvan skink. Ag, wonderlik. En is dit die eerste keer dat julle nou 'n vonkelwyn? Eerste keer vir 'n vonkelwyn. Ons het altyd 'n MCC gehad. Okay. Daar's hy. Jy dan vir my mooi 'n ruim 'n ruim porsie, 'n ruim is 'n soepie wat jy op KAKNK. Heerlik. KAKNK. Ek mag ongelukkig nou nie alkohol gebruik. Mag jy nie as jy aan diens is nou ietsie nuttig Nee, nee. Okay, maar ek mag. Jy mag. Ek is aan diens, Is jy maar ek mag aan nog diens? steeds. Dis 'n voorreg. Dis 'n voorreg. Proe gerus. Yes, like. En Namibië sê ons smaak soos nog. Dit smaak soos nog, absoluut. Dis heerlik. Wel dan. Wel gedaan. En watter druif gebruik hulle vir hom dis? Ons gebruik 100% Chenin Blanc. 100% Chenin Blanc. Ja, 100% Chenin Blanc. Dis like, maar hy is seker gewild nou. Die mense hou van hom. Wel, ek dink so, en ons dink die mense begin ook mos nou maar kyk na hulle sente, en die feit dat dit R130 is vir 'n bottel, dink ek die mense verkies om nou die MCC se bietjie vir 'n meer spesiale geleentheid te gebruik. Hierdie is meer vir 'n lekker middagete, 'n koekie om net die dag saam met jou vars iets te geniet. Ja. Dis heerlik, maar ek gaan hom ten sterkste aan te beveel. So wel gedaan met hom. Nou, kom ek gee vir jou Ek gaan nou iets rooi. Ek sal 'n daai rooitjie. ene vir jou nou neem en dan gee ek Jy moet nou net te ver bære nie, want ek gaan hom nou opdrink as hy nou teruggekom het. Ja, hy die rooi. Briljante wyne De Kraans, en nou vir 'n rooi wyntjie, en dit is Ja, so goed. Ek kies my spesiale wyn. So die is my gunsteling. Ja. Touriga Nasionaal is eintlik die kultivar wat ons nodig het om die port te produseer. Okay. So een van die geure wat jou bom optel is so 'n lekker blackcurrant geur. Hy het 'n spiciness van 'n ons wat noem jy dit, daai anys, ster anys. Ster anys, geure. Ja, wat ongelooflik is. Ag, wonderlik. Ja. Ek gaan hom verseker gaan ek benut. Daar's hy, daar's En jy sê ons die watter vrugtegeure sê jy kry die? Lekker. Lekker, Lekker. Ja, so amper 'n moerwyn nasmaak. Daar's 'n bietjie van 'n sjokolade, 'n bietjie van 'n koffie ondertoon, iets wat vir my ongelooflike wyn is. Dit is 'n sagte wyn. Is dit 'n regte term? Dit is absoluut, ja. Daar's 'n volheid aan hom, maar sy tannine is so sag dat jy dit letterlik vandag kan gebruik. Ja. Uitstekend saam met wils. Saam met wilsvleis, okay. Ja, ons het natuurlik die bistro by die Kraans. Ek weet nie of jy al daar by plaas self was nie. Nee. Maar ons het 'n bistro en ons doen baie wild op die op die plaas. So ons doen eland graag, ons doen graag volstruis en dan is dit een van die wyne waarby ons dit eet. Ja, dit is regtig een van 'n ongelooflike rooi wyn. Ja, wel gedaan. En sê gou weer sy cultivar. Dis 'n Touriga Nasionaal. En dit is Touriga, is dit Portugees? Dis Portugees en dis die backbone van die port. Okay. Ja, onthou ons is porthoofstad, né? Okay. So dis een van die cultivars wat ons nodig het vir port. 100%. Ag, so lekker om saam met julle te kuier. Dis ten sterkste aan te beveel. Die Kraans-Calitzdorp, as mense in hierdie area is, vir alles die KAK en K toe kom. Is nie ver van hier, ver is dit 50 kilos. 50 kilos. Absoluut. Ja, nou ja, so, nou daar's ek hoop nie nou weer sien ons sommer gou. Hulle sal. Maar wel gedaan. Ek gaan hom nou rustig opdrink as ons nou die kameraitjie gestop het. Baie dankie. Lekker drink. Ja, de Kraans het topklas wyne daar van die mooie Calitzdorp omgewing. Nou kom ons vat 'n advertensiebreek en daarna proe ons lekker whisky en ontmoet ook die bekende sanger Matthys Roots. Namibia is a land of movement, with waves that never stop reaching forward. Here, adventure is not something we search for. It is something we are born into. In every corner of this country, creativity rises. From artists, from athletes, from dreamers. And when the world comes to explore Namibia, they discover something extraordinary. Because when sport moves people, creativity moves ideas, and tourism moves the world toward us. Something powerful happens. A platform where movement meets imagination, where industries connect, where opportunity grows, where Namibia's next chapter begins. Welcome to the Creative Sport Tourism Expo. Exhibit, partner, experience. Creative Sport Tourism. Welkom terug by Kaap Vol Hoop, waar ons hierdie week kuier by die Klein Karoo Kunstefees op Oudtshoorn. Ons besoek nog stalletjies en Bets Pienaar van die Spoorlyn Craft Spirits vertel ons meer van hul briljante produkte. Ons is nog steeds by die KAK&K kuier lekker saam met Betsy so van die Spoorlyn. Dis 'n mooi naam. Dankie, dankie Harry. Hy het seker 'n storie. Ja, want julle het Craft Spirits. Moet ek eers sê, ek hou al so ietsie hier so vas in my hand. Ek het die brandewyn dink ek hierso. Dis reg, ja. En julle het 'n verskeidenheid, maar die Spoorlyn, die storie. Die storie is eintlik baie baie oulik. My man, toe hy 'n stoute kind was, het hy vir so 6 maande op 'n lokomotief gewerk. Okay. En dis nou waar die nostalgie vandaan kom rondom die spoorlyn en so aan. So dit is heerlik man. En dan is daar mos altyd daai gesegde wat vir sê aan die kant die spoorlyn is ons mos nou lekker nê. Ja, ja. En natuurlik, die spoorlyn vat jou die hele wêreld. O ja, dis waar. Natuurlik, né? Ja. So oralste waar jy gaan is daar spoorlyn. So nou kom jy in Oudtshoorn in en daar's 'n spoorlyn, jy's oor die spoorlyn. Of jy kom in 'n dorpie in wat lekker is en daar's 'n spoorlyn. So dis hoekom ons besluit het op die naam. Ja. Want dis ietsie wat vir almal ietsie beteken. Ja. En niemand sal dit vergeet nie. Nee, verseker nie. Ja. En jy het 'n hele verskeidenheid en dis Groot. baie mooi bottel. Well done. Soos hulle Baie sê. dankie. Ek het die brandewyn hier sommer heeltemal verskeidenheid. Ja, natuurlik. Ons En, so jy het brandewyn en 'n whisky krat het ook. Ja. So beide is pot still 5 jaar. Oh, okay. En ons laat lê hulle op Amerikaanse eikehout vate. Alright, so ons het dan ook 'n kruielikeur wat ons maak van 53 verskillende herbs en spices, né? Ja. En 'n narkie gin, baie besonders werk met hierdie hitte. Vol ys, net 'n gewone Indian tonnetjie wat jy by hom gooi en hy's heerlik. En 'n ongelooflike suiwer vodka. Ja, sommer ouetjie wat jy in die vrieskas los en dan kan jy hom net so skoon drink of wat ook al mens daarmee wil maak. So hy is baie besonder. Die hele reeks is ook 3 keer gedistilleer, hoor. Ja, okay. So dis baie suiwer en sag. Julle is eintlik van die binneland van naby Pretoria. Korrek, ja. Maar jy het nou distiller. Ons is nou besig, Oudtshoorn, ja, ons is nou plaaslik hier in Oudtshoorn, Klein Karoo. Dis kom jy sal sien dat die bottels hier sê sommer Klein Karoo. Ah, wonderlik, Nee. ja. En ons is nou besig om die distillery op te rig net daar bo kan die Emporium. Ja, so een van die dae hopelik teen die wintervakansie hierso is, dan sal ons vir die mense kan nooi daar na ons toe en almal kan dan nou daar lekker tastings doen en kyk hoe die werkende distillery werk en daai tipe klas van goedjies. So ons sien baie uit. Dis ietsie nuuts vir Oudtshoorn. Dis wel gedaan. Dis komplimenteer KAK&K. Kom maak 'n draai en kom kry van hierdie briljante produkte by die Spoorlyn Established 1990 Craft Spirits. En ek kan dit ten sterkste aanbeveel. Dankie en so tussen al die kunste deel. Dis ook 'n kunswerk. Dit is natuurlik. Ja nee, daar gaan baie baie passie daarin. Dit is natuurlik 'n kunswerk, ja. Absoluut. Ons gaan dit binne, dankie. Waardeer. Ja, dankie Bets, en dit was nou 'n bederf om die Spoorlyn Craft Spirits se produkte te kon proe. En veral die whisky was vir my 'n gunsteling. Musiek het ook weer op ons pad gekom en ons ontmoet vir Matthys Roots, wat al diep spore in Suid-Afrikaanse musiek getrap het. Matthys, lekker om met jou te gesels. Dankie vir jou tyd. Nee, want is lekker as mens by die feeste is en dis juist waaroor dit gaan. Mense ontmoet, stories vertel en vertel waaroor dit gaan. Ja, dis lekker. Jy het baie stories om te vertel. Ek onthou nou lank terug toe daar in die Kaap en nou het hy gevlei, was daar so 'n theatertjie gewees. Ek kan nie sy naam onthou nie, maar sommer lekker kleiner theaters. Dit voel vir my amper jy kom tot jou reg as dit so lekker intiem is en die mense so 'n bietjie meer in die oë kan kyk. Ek dink my musiek en my stories gaan oor om met die mense te gesels. Ja. Hoe groter dit raak, hoe verder voel ek verwyderd van daai persoonlike. Nie dat ek nie die groter is doen nie, maar die kleiner, meer intieme vertonings wat ek regtig kan voel ek het die mense. Met ek praat persoonlik dan geniet ek dit self ook baie. Ja, dis heerlik. Is so lekker om jou musiek ook te luister. Die stories wat jy vertel deur jou musiek en voor ek by die musiek terugkom, ek het tog 'n vraagie van om die land te sien en ook Namibië te sien. Se voorreg is moeite. Jy moet baie ry en soms vlieg ou daarin. Ervarings om alle dele van die land te sien en onder andere Namibië. Dis lekker om al die mense te ontmoet. Genade, ek bedoel, Namibië is 'n ongelooflike plek. Van ek en my vrou die eerste keer gegaan het, dis 'n hoogtepunt. Ja. Elke nou en dan as ons iets kan doen. Ek het so 'n paar jaar terug tot ons by Kunene Mond gery en daar langs die rivier afgery oor die duine. Ja. En afgekom by Rooidrom, Bloudrom en Groendrom en Geeldrom verbygekom en jy slaap net daar in die veld. Ja. Die onsekerheid in 'n rolstoel in die woestyn is moeilik, want daar's nie, weet jy kan nie jou neus poeier nie. Ja. Dis regtig moeilik. En 'n paar jaar later toe doen ons die Lüderitz walvis walvistrip oor daai duinery en die groot ding wat mens ervaar daai het is die mense wat jy, die vriende wat jy maak in Lüderitz, in Walvis Bay, in Swakopmund, in Henties Bay, in Mariental, waar mens kom. En daai mense doen moeite om nog steeds as hulle hier is, om iewers by 'n plek, by 'n fees of iewers te kom hulle en sê hulle eers laat ons lekker gekuier dan maar hulle is hierso. Ek het nou 'n ou gesien hier gehoor hierso, wat saam in die duine in Lüderitz gery het. Kan jy glo? Toe ek nou kyk, toe sit hy daar so, hy het nou die fees kom bywoon en dis waar dit vir my gaan. Ja. Ons kan die land, ons kan die mooi van Suid-Afrika en Namibië kan ons so maklik deel. Ja. En die ervaring en die mens wees en dis lekker. Ja, daai samesyn en daai vriendskappe en ingemeng in goeie musiek en daar kom seker 'n liedjie of twee wat so nou opborrel en daai mooi so rondom 'n ou verskoon tog en die Kyk, die bier is ook lekker ekstra koud daar in Namibië en daar is dan ook 'n goeie single malt whisky wat so op ons pad kom. So ek kan nie sonder my Namibiese biertjie oor die weg kom nie. Dit is dis deel van die, dit is soos petrol. Ja. Dit is soos jy moet seker maar genoeg water en petrol of diesel vir daai lang pad. Ja. En nou sê ek nie terwyl ek nou bestuur nie, maar jy moet met daai koelboks, jy moet net hy moet dan reg wees as jy stop en daai eerste vuurtjie word aangesteek of ietsie, dan is dit belangrik om nie dors te bly nie. Namibiese kraanwater. Dis Party so ter afsluiting dalk ook. Die program is Kaap vol hoop en jy het vir ons hoop gegee en soveel mooi herinneringe met stories wat jy vertel deur musiek en die manier wat jy dit doen. Soms in jou eie lewe ook en kykers sal weet en onthou dat jy is deur 'n ongeluk en jy is in 'n rolstoel en sommer net hoop in jou lewe ook, sommer is 'n diep woord, komponente daarvan, hoe ervaar jy dit? Ag, ek is een van daai aardsoptimiste, so as daar nie hoop is nie, kan jy nie droom nie. As jy nie droom nie, kan jy nie iets gaan wil doen nie. So ek probeer, ek bou nie altyd net op hoop nie. Ja. Ek gebruik drome en ervarings om die hoop te laat realiseer. Ja. En in my geval, my lyn is getrek tot in die rolstoel. Ja. Maar dit beperk my nie om die duine te gaan ry, 6 dae in die woestyn te slaap nie. Dit is waaroor hoop vir my gaan. Ja. Is om iets te doen wat jy altyd wou doen en nie net jou omstandighede te kyk en sê jy kan dit nie doen nie. Partykeer is dit klein dingetjie. Partykeer is net om môreoggend as ons terugry, ons het klaar besluit ons op by grafry net by die Valley of Desolation opry. Ja. En ek wil net daar kyk hoe naby ek aan daai klip kan kom en ek wil weer foto daar gaan neem. Ja. Dis deel van my hoop. Ja. Dit is nie net om te sê okay, maar daai kan ek nie meer doen nie en ek hoop ek kan nog daai doen nie. Ja. Want jy bou jou eie hoop. Ja. Bou jou drome. Absoluut. Jy is vir ons inspirasie. Dankie en ons hou aan om jou musiek te luister. Party sommer so ter afsluiting, ek gaan nou miskien sommer so soos die Engelsman sê so op die spot sit. Eintlik lekker wees om vandag se of die Kaap vol Hoop program af te sluit met 'n liedjie. As daar 'n liedjie is wat so op jou voorgrond kom as jy nou so dink wat ons mee kan uitspeel, wat ook 'n lekker storie vertel dalk. Is lekker. Ek het 'n lied van Gert Vloknel gesing en toe het 'n skrywer, Piet van Wyk de Vries, en toe later gekom vir my liedjie geskryf. Hy noem dit die back-end van Gert se song. Okay. So wat die agterkant van daai storie geskryf. Die lied se naam is Gert Vloknel se Treine. Ja. En ek sien dit maar oor die reis en jy wil dinge partykeer regmaak. Jy wil party dinge oordoen. Jy is nie altyd seker of jy alles reg gedoen het. Ja, ja. En jy wil altyd so al 'n tweede kans kry. Ja. En ek dink daai is een van daai Gert Vloknel se Treine. Absoluut. So voorreg wees, dankie. Dis lekker gekersang Matthys Roots. Dankie vir jou tyd en dankie vir die saamkuier op Kaap vol Hoop hier by Klein Karoo Kunstefees. Dankie vir jou inspirasie en lekker om jou liedjie te luister. Kom ons sluit af met daai pragtige liedjie. Ek het van Gert se stoep af daai trein gehoor en ek het geweet hy het uit die heup uitgeskiet en alles stukkend gebreek. Die mense sê jy moet maar doen wat jy wil, maar die meeste mense is altyd verkeerd. Jy het aan my hart gevat en ek het gevat aan jou lyf en vir jou songs gesing en vir jou briewe geskryf, maar elke ding het 'n einde en ek het getrap oor al daai lyne. Ek wil jou oor hê, ek wil jou oor hê, ek wil alles oor sê, ek wil alles verduidelik. Ek sit hier en wens, jy was nog myne. Luister na Gert Vloknel se Treine. Dit dan Matthys Roots met een van sy treffers, Gert Vloknel se Treine. Daarmee moet ons groet na 'n heerlike kuier by die 2026 Klein Karoo Kunstefees. Topklas kunstenaars en uitstekende produkte en uitstekend aangebied. Ek sien reeds uit na wat die KAKNK in 2027 gaan oplewer. Groete uit die Kaap.